Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir hierdie jaar, drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 12, die seël van God en die merk van die dier, deel 2, vir 10 tot 16 Junie. Ons geheetekstvers vir die week vind ons in Openbaring 13 vers 10. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10, ek lees weer. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard doodmaak, moet hy met die swaard doodgemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Openbaring 13 vers 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n week se les waarin U ons geseën het en waar ons nou die laaste dag doen. Vir hierdie week wil ek U bid, Here, asseblief dat U tot ons harte sal spreek. U woord in ons openbaar, dat ons sal verstaan wat U vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les en dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir die week se les. Ons is vandag by Vrydag 16 Junie. En vir verdere studie is die aanhaling uit Testimonies for the Church, deel 5, bladsy 451, en ek wil dit graag vir ons lees. Dit lees: Wanneer protestantisme oor die groot gaping reik om die Roomse kerk se uitgestrekte hand te gryp, oor die duiselwekkende afgrond uitreik en spiritualisme aangryp, wanneer ons land onder die invloed van die drie partijskap elke grondwetlike beginsel as 'n protestantse en republikeinse regering verwerp en voorsiening vir die propagering van pauslike valshede en bedrog maak, weet ons verseker dat die tyd aangebreek het waarop Satan ongelooflike dinge sal vermag, dat die einde naby is. Nou met dit in gedagte, die wêreld is tans besig om hulle oë te vestig op al die oorloë tussen die lande en wat gebeur met Rusland en wat gebeur met China en Amerika en in al daai lande met Oekraïne. En dan probeer die mense van die kerke die Bybelse profesieë daaraan te koppel. En die groot ding is al hierdie gebeure is alles rookskerms wat die aandag wegvat van wie die eintlike entiteit is waarvan Openbaring 13 praat. En dit is die pausdom. Baie gemaklik word die pausdom in hierdie saak heeltemal misgekyk en eintlik na die pausdom gekyk as die een wat hierdie konflik tot 'n einde kan bring. Wanneer ons dan hierdie dinge sien waarvan hier gepraat word en wat ons hierdie week studeer het, kan ons weet die einde is naby en ons kan opkyk en ons kan verseker weet die Here gaan ons kom haal. Kom ons kyk na ons vraag vir bespreking. Die eerste vraag is: ons is inderdaad die eindtyd gebeure te wagte en leef selfs in afwagting daarop. Waarom moet ons egter daarteen waak om nie fanaties te raak nie? Om nie datums vir hierdie dinge te probeer vasstel nie en om nie te spekuleer oor dinge wat nie in die woord aan ons geopenbaar is nie? Wat is die gevare van hierdie spekulasie en datum vaststelling? Wat leer ons uit die verlede oor die gevolge van sulke spekulatiewe uitlegte wanneer dit dan nie bewaarheid word nie? Wel, as ons gaan kyk na die Ou Testament, hoe dit vertolk was deur die skrifgeleerdes en die fariseërs, op die einde van die dag het hulle Jesus heeltemal verwerp omdat hulle die tye, die profesieë verkeerd vertolk en verstaan het. Bietjie nader aan ons tyd, as ons dink aan die wêreldwye ontwaking waar 1844, 1843 en 1844 beskou as die tyd wanneer Jesus sou kom met die wederkoms en dit toe heeltemal nie so was nie. Dit was 'n ander gebeurtenis gewees. Die datum wat daar vasgestel was toe nie die wederkoms van Christus nie, maar die intree van Jesus in die Allerheiligste. En die gevolg daarvan was dat baie mense tot 'n val gekom het. Baie mense het God heeltemal verwerp as gevolg van daardie misverstand van die profesie, daai vasstel van datums. As ons ook dink aan die groot teleurstelling wat die disippels ervaar het, want selfs hulle het verwag dat Jesus op die troon van Dawid sou sit,
en die Roomse Rijk omver sou werp. En selfs hulle was uitgebouw geweest omdat hulle die profetie verkeerd verstaan het. Daarom moet ons nie te gauw wees om dinge aan die Bijbel toe te schrijven wat die Bijbel niet sê nie. Maar kom ons bespreek dit verder in die commentaargedeelte hieronder. Ons volgende vraag, vraag 2. Duidelijk moet ons die gevare wat in die vorige vraag aangeroer is vermy. Sommige mense sê echter dat die prentjie wat Adventiste aangaande die merk van die dier en die vervolging van Godse kinders skets nooit kan gebeur nie. Aangesien dit te oordeel na die huidige stand van sake in ons wêreld, vergesog klink, hoe reageer mense op sulke argumente? Hierdie redenasiewyse skyn aanvanklik sinvol te wees, toch is dit in werkelijkheid juist nie sinvol nie. Hoe so? Kyk net per slot van rekening hoe gou dinge op die aarde kan verander. Wel, ons wat nou deur COVID is en kyk wat se verregaande wette ingestel is en dinge wat op mense afgedwing is, dink ek nie dit is so verrykend dit wat die Bybel vir ons voorstel gaan gebeur nie. Ons kan sien dat hierdie dinge besig is om by mekaar te kom. Die dinge wat hulle deesdae in die skool op die kinders afdruk, die sienings wat hulle in ons kerke inbring, wat sommer net so deur soveel mense aanvaar word. En natuurlik weet ons dit is 'n speelietjie om druk te plaas op die wat daar teen gaan skop, sodat daar 'n omgooi gaan wees van hierdie idees en dat daar 'n meer godsdienstige klem sal wees op die samelewing. Ons weet dis deel van die prentjie. En as mens hierdie dinge weet en hierdie dinge raak sien en jou nie miskyk aan valse verklarings van profesieë en jou self blindstaar aan Rusland en alles wat daar gebeur of China of wat ook al nie, dan gaan die mens hierdie dinge wat so subtiel is wat ander mense nie raak sien, gaan ons raak sien en ons gaan weet die einde is voor die deur en gaan hierdie dinge definitief nie verregaande wees nie. Maar ons kan aan mense ook hierdie dinge openbaar. Ons is nie veronderstel om hierdie lig wat God vir ons gegee het vir onsself te hou nie. En deur gebed en deur 'n verhouding met die Here en deur te deel dat wat die Here vir ons gegee het, kan ons hierdie lig ook aan ander mense bring. Mag die Here gee dat ons getrou sal wees sodat ons getroue ligte vir hom kan wees in hierdie donker wêreld waar daar soveel is wat teen die waarheid staan. Baie dankie julle soms ingeskakel het vir hierdie week se les. Voor ons tot sien sê, kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les. Hemelse Heer, die tyd is so beperk. Daar is soveel dinge wat ons nog kan bespreek. Maar Here, help asseblief dat ons gesprek sal aangaan hier in die kommentaargedeelte. Deur want ons het nodig om meer hieroor te praat. Om meer duidelikheid te kry. Help ons Here asseblief om dat dan ook met ander te deel. Here, sodat ons voorberei kan wees vir u wederkoms. Wees met elkeen van ons asseblief die res van vandag en seën ons op hierdie nuwe Sabbatdag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir hierdie week en vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.